Chris Schoeman se boek Vegter en Balling bied 'n persoonlike en buite 'n humoristiese blik op die lewe van 'n boerekrygsgevangene in die Anglo-Boereoorlog. Veldkornet Charles von Maltitz is in Groenpunt, Simonstad en later in Trigonopoli in Indië aangehou. Dis ons tweede aand hier. En reeds sien ek dat dit 'n uitstekende landstreek is vir alle soorte vlieënde, lopende, kruipende, seilende, stekende, bytende, stinkende en alle ander waaglike en onaangename gediertes. Genoeg dat my hele lyf vanoggend vol bilte was en soos vuur brand. Ons sal so gou as moontlik plan moet beraam om hier te ontsnap. Vegter en Balling is nou beskikbaar. Selavi, die inspirerende memoir van Lanie van Reenen, vertel hoe sy ten spyte van terugslaande teleurstellings haar eie pad met energie en passie gebaan het. Lanie van Reenen deel haar lewensstorie van sake sukses tot kinders grootmaak en haar komplekse verhouding met Michael, 'n bekende sielkundige. Lanie is 'n vrou wat gedei op uitdagings en graag kansse vat. Toe sy haar hoogs suksesvolle gastehuis verkoop en al haar spaargeld en energie in 'n Franse kasteel ingooi, het almal haar daarteen gewaarsku, maar Lanie was besiel. Haar storie is bytye roerend en soms skreeusnaaks, altyd vol lewensvreugde. Soos Lanie self. C'est la vie is nou beskikbaar. En nou vir Varsgedruk se top 5 van die week. Nommer 5, Wolvedans in die skemer deur Leon van Heerop. 4, Kos is dit knyp deur Emilia Leroux. 3, Die Ena Marie Omnibus. 2, Lewensblik deur Marzane Roo van der Boon. En nommer 1, Wolwolf deur Eben Vegter. Lekker lees met Varsgedruk.